Wie en wat is iemand wat aan Jesus Christus behoort? Ek vra in hierdie skrywe die baie belangrike vraag, wie en wat is iemand wat aan Jesus behoort? Om die vraag te kan beantwoord, gebruik ek my lewe en my verstaan van hoekom ek kan sê dat ek aan Jesus Christus behoort. Eerstens wil ek noem dat dit nie deur my eie toedoen is dat ek aan Jesus behoort nie. As gevolg van die sondeval God het die mens geskep met die 100% vermoë om sy kind te mag wees en deel van sy groter familie te mag wees. Ek kan dus nooit sê dat God my uitgesluit het om aan hom te behoort nie. Ek moet ook nie die uitverkiesingslere gebruik om te probeer verduidelik hoekom ek dalk nie aan Jesus behoort nie. Ek was dan doodgewoon nie deel van diegene wat uitverkies is om aan Jesus te behoort nie. Die verlange na Jesus is in alle mense geskep. En hierdie verlange word deur die werking van die Heilige Gees in elke mens bewerkstellig. Natuurlik is daar diegene wat Jesus nie sal kies as hulle verlosser en God nie. God gee dus aan elke persoon die kans om Jesus te kan aanneem deur 'n vrye keuse uit te oefen. Maar sommige kies ander gode of om bloot ongelowig te wees. So glo ek waarom ek vandag aan Jesus behoort. Ek het die keuse gemaak om Jesus my alles te laat wees. Hy is my verlosser en my God. Ek weet verder dat ek aan Jesus behoort omdat die volgende geskenke wat ek van Jesus ontvang het, in my lewe werksaam is, strome van lewende water wat vanuit my binneste vloei na diegene wat ook die water van die lewe begeer. Ek is meer as 'n oorwinnaar deur Christus wat my die krag en vermoë daarvoor gee. Ek word elke dag meer en meer bewus van die liefde van God wat hy in my plaas. Die woord sê ook in Romeine, elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Waarom ek aan Jesus behoort? Weet ek dat ek dit nie uit my eie kon doen nie, maar die Heilige Gees plaas Jesus se liefde in my lewe. Pastor Piet en jy Dominee Anton, dankie julle insette in my lewe. Ek skuld julle baie liefde. Van Casper.